Hoorie Petronella? Hey, Musiek? Luister gou hierso. Ja, Musiek. Jy moet vir my mooi vee hierso asseblief. Okay, en jy gaan moet mop ook hoor, dis baie vuil. Jy weet, hier's twee kinders wat baie besig is hierso. Musiek, ek gaan by die struik gaan. Kyk die honde van julle, ek ben ek in die huis. En is Musiek die kinders en nog ver, ek gaan by die struik van die corona gaan. Jy kan nie op lockdown gaan die Petronella, hierdie is jou lockdown plek. Maar ek sê jou wat Petronella, as jy jou nou mooi gedra, luister vir my, as jy jou mooi gedra en jy maak jy huis mooi skoon, ek soek gepolish vandag, nie? Dis baie werk, die huis is fucking goed. As jy gepolish het en jy het gevee en jy het gemop, dan ek sê jou vanavond, jy kan dalk Brian die Brandas kry. Ah, Missie, sal met die pap, nie? Sal met die pap! Okay, sjamp!